saak is tans halfpad deur die eerste dag van die Anlien Booysen hofsaak op Swellendam. Dit sal vir die volgende 4 weke hier gehou word. Die 21-jarige Johannes Kana van Bredasdorp word daarvan verdink dat hy vir Booysen, 'n minderjarige meisie, gedurende die oggendure van 1 en 2 Februarie aangerand, verkrag en vir die dood gelaat het. Kana pleit onskuldig op die aanklagte van moord en verkrachting. Die staat het vanoggend reeds 3 getuies in sy saak geroep. Die eerste daarvan was Amos Moorts, die sekuriteitswag wat op Anlien afgekom het op die Asla bouperseel. Die tweede was konstabel Ricardo Moorts van die Bredasdorp polisie wat uitgeroep is toe Anlien gekry is. En die derde daarvan is Rian Skeepers, 'n vriend van Kana. Konstabel Moorts het vanoggend getuig dat Anlien vreeslik gekreun is soos sy gekry is. Sy kon nie praat nie, want sy was in vreeslik baie pyn. Haar grys sweetpakbroek was tot op haar knieë afgetrek, haar ingewande het uitgehang en haar oë was opgeswel.